Goeiemôre graad 11, baie welkom by vandag se les. Ons gaan vandag 'n bietjie kyk na die volgende tema, naamlik fotosintese. Om fotosintese te kan bespreek, moet ons eers gou-gou weer onsself oriënteer met wat ons weet van die blaar van 'n plant. Blare kom op die stam van die plant voor en blare is gewoonlik baie dun in oppervlak. Groot, maar dun. As ons kyk na 'n dwarssnit van die blaar, dan onthou ons, hy is bedek met 'n cuticula laagie, daar kom 'n boonste epidermis, sowel as 'n onderste epidermis laagselle voor, dan kry ons daar die baie belangrike palissade, parenkiemselle, wat baie kloroplast in het. Kloroplast is waar ons die groen kleurpigment aantref en dit is hierdie kleurpigment wat ons gaan help met fotosintese. Onderkant die palissade parenkiem tref ons die spons parenkiem aan wat meer losgerangskik is en dan vir ons lugruimtes daarstel. Hierdie lugruimtes kan gaswisseling moontlik maak. In die onderste epidermis tref ons huidmondjies aan wat openinge het waardeur gasse kan beweeg in en uit die blaar. In ons geval as ons na fotosintese kyk, gaan ons nou veral let op koolstofdioksied wat hier in beweeg en dan suurstof wat tydens fotosintese vervaardig is wat dan nou weer hier gaan uitbeweeg. En as ons dan hier praat van kloroplast, moet ek en jy weer hersiening doen van die diagram van kloroplast. Jy kan gerus hierdie diagram teken in jou werkboek, want jy gaan hom baie nodig kry. Die kloroplast is omring met 'n dubbele membraan, net membraan, nie selmembraan nie. Onthou, ons kyk nou na organel, ons kyk nie na die sel nie. Dit is 'n organel binne in die sel. So dit is 'n dubbele membraan. Dan kry ons binne in 'n granum. 'n Granum is so 'n pakkie waar lamella op mekaar gestapel is en hulle kom dwars deur hierdie kloroplast voor binne in stroma. Stroma is die vloeistof wat ons hier binne in aantref. En dan binne in so 'n granum sal die fotosintese nou begin plaasvind en dan vorm dit vir my glikose wat aan mekaar las om dan stysel te vorm en die styselkorrels kan geberg word binne in hierdie organel. So as ons nou na al hierdie byskrifte kyk, A sal wees 'n granum, B styselkorrel, C stroma en D is die dubbele membraan wat die organel omring. Ons moet ook kyk na die aanpassings wat so 'n blaar het vir maksimale fotosintese om plaas te vind. Daar is so 'n oefeningkie op bladsy 120 in jou handboek wat jy self kan doen. Dit gee vir jou in tabel A al die eienskappe wat die blaar gaan hê, al die aanpassings en in kolom B is die eienskapse beskrywing geskommel. So dan moet jy al alles bymekaar pas. As ons dan begin met fotosintese, dan kyk ons heel eerste na die definisie. Die definisie is baie belangrik. Dit kan vir jou 6 punte in die sak bring. Fotosintese is die opbou van koolhidrate of glikose uit koolstofdioksied en water deur gebruik te maak van stralingsenergie van die son wat deur klorofil vasgevang word, suurstof word as neuweproduk vrygestel. So daar's jou 6 punte. Fotosintese is die opbou van koolhidrate uit koolstofdioksied en water deur gebruik te maak van die stralingsenergie van die son wat deur klorofil vasgevang word en suurstof word as 'n neuweproduk vrygestel.
Faktore wat nodig is vir fotosynthese is eerstens stralingsenergie van die son, tweedens chlorofil in die chloroplaste van die groenplante, derdens koolstofdioxied vanuit die atmosfeer, water word ook benodig vir hierdie proces en dan enzyme sit die proces aan die gang, so daar moet ook genoeg enzyme in die selle teenwoordig wees. Die proces van fotosynthese bestaan uit twee fases. Ons praat van een lichtfase en een donkerfase. Die lichtfase vindt plaats in die granums van die chloroplaste. Elke granum bestaan uit membranen wat op een stapel gepak is. Dit wordt lamellas genoemd of ons het ook een term tilakoïde, wat ons aan hierdie lamellas toeken. Chlorofilpigmente word binnen in die granums aangetref. Ligenergie word deur hierdie chlorofilmolekules geabsorbeer en die eerste stap is dat hierdie ligenergie verander ADP na ATP. ADP is een type batterij wat vir ons energie kan bere. ADP bestaan uit de adenosine molekule waaraan twee fosfate geheg is. Adenosine difosfaat is die molekule se naam. Die staan voor die twee fosfate wat aan die adenosine gebind is. Hierdie binding gaan met baie energie gepaard. Nou verander ADP na ATP. Dit beteken, ek het nou adenosine met drie fosfate. So hier kom een extra fosfaat bij. So die naam verander nou van die fosfaat na trifosfaat, wat dui op die hoeveelheid fosfate wat bind. En soos ek gesê het, in hierdie binding waarmee die fosfate aan die adenosine vastbind, daar lê baie energie opgesluit. So sou ek 'n fosfaat wegvat of afbreek, dan kan al hierdie energie vrykom en ek kan dan hierdie energie gebruik in die sel vir verskillende aktiwiteite. Die energie word gebruik om bijvoorbeeld watermolekule te split in waterstofatome en hydroksiel-ione. Hierdie proces sal ek noem fotolyse, want die energie is oorspronkelijk afkomstig van die lichtenergie van die son en foto beteken licht en lyse beteken om iets op te breek. So fotolyse is die opbreek van een watermolekule in waterstofatome en hydroksiel-ione. Twee van hierdie waterstofatome sal bind met NADP. NADP is een naam vir 'n molekuul wat ek aantref binnen in die sel, wat kan optree as 'n waterstofdraer. Die twee waterstoffe gaan bind aan NADP en dan vorm dit NADPH2. Vier van die hydroksiel-ione kan met mekaar bind en dan vorm dit weer vir my water, H2O, en suurstof. Dit is hierdie suurstof wat as 'n gas vrygestel gaan word weer aan die atmosfeer. Die eindprodukte van ligfase is dus die ATP wat gevorm is, suurstof wat gevorm is en NADP. Dan vind die donker fase plaas. Hierdie fase is onafhanklik van lig. Dit is nie so dat die fase net in die donker plaas vind nie. Hy het slegs sy naam gekry donker fase, omdat die fase nie van lig afhanklik is nie. So dit kan plaasvind in lig as ook in donker, wanneer daar geen lig teenwoordig is nie. Hierdie deel van fotosynthese vind plaas in die stroma. Ligfase het in die granum plaasgevind. Hierdie fase vind buite die granum in die stroma van die chloroplast plaas. Dit is 'n sikliese proces, met ander woorde, dit kan oor en oor plaasvind. Dit word beheer deur ensieme.
Die proces zelf behels dat koolstofdioxide van buiten af die blaar binnenkomt. Dit komt uit die atmosfeer door die stoma, die opening van die huidmondjie, die blaar binnen. ATP en NADPH2 kom vanaf die lichtfase en gaan nou die donkerfase binnen. ATP verloor energie en een fosfaat en word dan weer ADP. So die extra fosfaat wat hy het, breek los, dan kom daar energie vrij en dan vorm ATP weer ADP. So trifosfaat word weer die fosfaat. NADPH2 gee sy waterstof weg. Die ADP en NADP wat oorblij word weer in die lichtfase gebruik, so dit gaan terug na waar dit vandaan kom. Die koolstof en die suurstof van koolstofdioxide, CO2, kan jy nou sien, koolstof, die C en suurstof, verbind met hierdie hoë energie waterstofatome wat van die lichtfase afgekom het. Dit was gedra deur die NADP en nou het dit losgebreek, daai H2 is die waterstowwe wat nou losgekom het. En nou word die koolstof en suurstof van die koolstofdioxide en hierdie waterstowwe aan mekaar gebind. Dit lei dan tot die vorming van koolhidrate. Ons weet koolhidrate bestaan uit C, O en H. Glukose is bijvoorbeeld C6, H12, O6. So koolstof, waterstof en suurstof het gebind om vir my hierdie glukose te vorm. En dit is dan nou wat in hierdie donker fase plaasvind. Koolstof, suurstof en waterstof bind met mekaar om vir ons glukose te vorm. En dan later stysel. Die glukose sal weer aan mekaar bind om stysel-molekules te vorm, wat nie so lekker oplosbaar is nie, so die stysel geword. Wat is die belangrikheid van hierdie fotosynthese met ander woorde vir ons? Dit stel vir ons suurstof vry, wat ons nodig het vir selrespirasie, met ander woorde vir energie. Dit neem koolstofdioxide uit die atmosfeer, so dit verwyder vir ons die CO2, so dit balanceer die koolstofkringloop. En derdens, die produkte van fotosynthese word as voedsel gebruik. Dit vervaardig glukose, wat dan ook ander voedingsstowwe kan maak en ons benodig dan hierdie produkte vir energie. Dit is dan al vir vandag. Ek hoop ek sien julle binnenkort. Lekker leer. Julle kan gerus deur hierdie hoofstukkie werk in julle handboeke ook. Daar is ook oulike uiteensetting van hierdie fotosintese in julle handboek beskikbaar. Tot ziens!